Goeiemôre broers en susters. Hartlik welkom by ons erediens vanmôre. Geloof vertrou dat ons ook vanmôre saam nader aan ons Here gaan groei. Ook welkom natuurlik aan almal wat via die internet by ons inskakel. Ons het net enkele afkondigings van die kerkraad se kant af wat lief en leed betref. Is al baie van ons lidmate wat vir suster Grietjie Kutsie geken het en sy is afgelope woensdagoggend na operasie is sy oorlede. Ons dink aan ons gebede aan haar man, broer Martin, en haar familie, en natuurlijk haar vriende ook hier in die gemeente in hierdie tyd. Kom ons staan een oomblik op om ons meeleving te betoon. Baie dankie. Dan het suster Marie Ligtelle met hierdie afgelope week geval en haar heup gebreek. En dan het ons ook verneem dat al die kids COVID onderlede het. So ons dra hulle ook op aan die sorg van ons Here. Collecte by die deure vanmôre gaan vir barmhartigheid. Ons herinner aan ons breek kerkraad vergadering eerskomende woensdag om 11 Mei om 7 uur. En dan herinner ons nie dat dit weer tyd is vir nagmaal en nagmaal ete. Nagmaal is einde van Mei maand en daarmee saam gaan die nagmaal ete. Ons gaan weer soos in die laaste tyd nagmaal hou om op dieselfde wyse om nabye kontak te verminder en sover moontlik te vermy. Die praktiese sy vir die reëling sal op die oggend weer gekommunikeer word. En dan na afloop van die nagmaal diens is daar weer 'n nagmaal ete. Die feestkomitee sal hierdie rondte die ete voorsien, bring die eie eetgerei en drinkgoed. Daar is ook 'n kollekte na die of saam met die ete om te help om die kostes te dek wat die feestkomitee aangaan. So ons vra asseblief om te onthou om net so geldjie saam te bring as jy saam eet. Ons sien uit om die dag saam met mekaar op te geniet. Dan is daar die wykslyste in die portaal daar agter op die houttafel. Gaan asseblief na die lyste toe, kyk daarna. Die wijk en wijknommer, die ouderling, alles is daarop aangedui. Indien enige van u besonderhede verkeerd is, verander dit asseblief. Daar is ons gemeente inligtingsvorm daar langsaan. Vou dit op en sit dit in die houtkassie wat daar langsaan staan. En dan sal die kantoor dit op die stelsel inlees. En dan verwelkom ons vanmôre met attestaat van die VNG Kerk Lynnwood, broer Etienne Rolf Leroux en die Glen Methodist Church, suster Ingrid Leroux en hulle twee dogters Tanya en Ilse. Ek net so vinnig kyk of ek julle sien. Daar agter. Hallo en welkom. Ons is baie bly julle is hier by ons. En ons glo en vertrou dat julle ook vinnig sal tuis wees, aangesien julle in elk geval al 'n rukkie lank saam ons inskakel. Baie welkom hier by ons. Ons gaan dan nou die erediens begin en ons doen dit deur eers so hier te sit en dan saam toe te tree tot die erediens. Ons doen dit met sang, Psalm 84, die eerste vers terwyl ons so sit. Daarna bly ons sit om ook 'n oomblik saam stil te word voor die Here. So oomblik saam stil voor ons Here.
Ek kyk op naar die berge. Waar sal my hulp vandaan kom? My hulp is in die naam van die Here wat hemel en aarde gemaak het en getrou bly tot in alle ewigheid. Verhef julle harte tot God en ontvang sy seën, genade en vrede vir julle van God ons Vader, ons Here Jesus Christus en ryklik vermeerder deur die werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons begin, dan sing ons ook saam een loflied vir die Here. Ons sing in staande, skrifbereiming 14:2 vers 1. Ons sing van ons nogtans geloof, ook al sou daar geen wat drywe aan die wingerde wees nie, en die beeskrale sonder beeste wees, nogtans sal ek in die Here jubel, en God my redder ook juig. Ons sing skrifbereiming 14:2 as een loflied vir die Here, ons sing het staande, en dan bly ons staan om saam ons geloof te bely. Bely saam met die kerk van alle eeuwe, ons ewige ontwyfelbare christelike geloof, as ons elkeen soos volg saam bely. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en die angste van die hel tot die dood toe ondergaan het. Wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die rechterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy weer sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan een heilige, algemene, christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die lichaam en die ewige lewe. Amen. Ons gaan dan nou oor na ons verontmoedigingsdienst, waar ons onsself voor die wet van die Here stel, nie uit gewoonte uit nie, maar juist om ons lewens in die wet te spieel, en om daarin te sien, dat daar net een iets is wat ons nodig het, net een iemand wat ons kan red, en dis ons koning en verlosser Jesus Christus. Dis waarna die wet wys, en dis hoekom ons hier Jesus sê, ek het nie gekom om die wet ongeldig te maak nie, maar om dit sy volle betekenis te gee. En daarom word die wet in Jesus Christus vervul, en dis waarna ons kyk as ons luister na Exodus 20, kom ons luister saam na die wet van die Here. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig, ek is die Here jou God wat jou uit Egypte, die plek van slavernij, bevry het, jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou een beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder, of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek die Here jou God, hy is onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat, maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou, ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God, dan mag jy geen werk doen nie, jy of jou seun of jou dogter, of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie.
Die Heer het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaakt, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die 7e dag het hy gerus en daarom het die Heer dit as gereelde rusdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lang bly woon in die land wat die Heer jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis aflê nie. Jy mag nie iemand anders sy huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of slavin, 'n bees of 'n donkie, of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Kom ons antwoord op die wet van die Here deur saam te sing Psalm 71, ons sing versie 1 en vers 14 terwyl ons so sit en daarna verenig ons saam in gebed. Ons almagtige God en ons hemelse Vader, by die nuwe rusdag kom ons weer voor U en ons bring U die lof wat U en U alleen toekom. U die skepper van hemel en aarde, wat nie gemaak en laat staan het nie, maar wat aktief deelneem, betrokke is, elke dag met elke asemteug, elke geleentheid, elke klein geleentheid wat daar in hierdie wêreld is, daar is U teenwoordig. Daar lei U hand ons, bewaar U hand ons. Ons dank U Here dat ons op hierdie rusdag na U toe kan kom en U kan aanbid. Want dit is nie iets wat outomaties kom of goedkoop is nie. Van nature is ons nie geneig om U lief te hê nie. Nee, ons is van nature geneig om U en ons naaste te haat. Ons is hierdie geleentheid nie waardig nie, Here, nie uit ons eie uit nie. En daarom het ons, soos wat ons ook geluister het na U wet, nodig dat ons koning en verlosser Jesus Christus ons loskoop van ons sondeskuld en dat U ons ook daarin lei om nuwe mense te word wat U opsoek en U wil aanbid, omdat U woord en die gees ons daartoe lei. Dankie Here dat ons nietgebore, wedergebore gelowiges na U toe kan kom, voor U kan bely, Here, dit wat ons van U skei, die sonde, dit wat so aan ons kleef, dat ons soos, ons ook soos Paulus kan sê, maar die goeie wat ek wil doen, dit doen ek nie, maar die slegte wat ek nie wil doen nie, dit doen ek. En wie sal my van hierdie doodsbestaan red? God die Vader alle eer, want U doen dit deur U Seun Jesus Christus. Is alleen op grond van hom dat ons na U toe kan kom en kan smeek, Vader, vergeef ons ons skulde, dat U ons sal skoon was, witter as sneeu, deur die bloed van U Seun Jesus Christus, op grond van sy soenverdienste, nie omdat ons dit enigszins verdien nie. Dankie Here dat ons dan kan uitroep soos wat ons ook gesing het. Verlos en nie verlore. Ons dankie vir die vryspraak in die Seun Jesus Christus. Maar dan bid ons ook Vader dat U deur die Heilige Gees ons sal lei
tot 'n lewe van gehoorsaamheid en dankbaarheid. Dat ons U sal dien met alles wat ons is en wat ons het. Dat ons U naam sal verheerlik en sal groot maak in elke geleentheid wat oor ons pad kom. Dan wil ons ook saam, Vader, ons medegelowiges aan U opdra, mense vir wie ons lief is, mense vir wie ons omgee. Ons dink aan oom Martin in hierdie tyd, dan aan die Griekiese afsterwe, ook al haar vriende en vriendinne wat hier in die gemeente is, en ons bid, Here, dat U elkeen sal omvou met U genade arms en sal vertroos en versterk in hierdie tyd van beproeving. Ons dank ook, Here, aan die kids wat ook allemaal baie siek is, en ons bid, Vader, dat as dit U wil is, dat U ook sal uitkomst en genesing skenk, dat U naam ook daarin verheerlik sal word. So dink ons ook aan Sister Marie Lichthelm, wat op hierdie stadium in die hospitaal is, na 'n harde val, waar hy heup gebreek het. Ons bid, Vader, dat U ook met haar sal wees, haar sal versterk, en as dit U wil is, ook genesing sal skenk daar. Ons bid dan ook vir ons gemeente, Here, waar ons ook eersdaags as kerkraad vergader, waar daar beplanning is rondom nagmaal en nagmaal ete, waar daar ook saam gedink word en beplan word vir fondsinsamelings vir die gemeente. Bid ons, Here, dat U ons hande en harte sal oopmaak, ons oë sal oopmaak, sodat die wyse waarop ons daarin deelneem, U naam sal verheerlik en sal groot maak. Dat het op geen oomblik oor mense sal gaan nie, en dat het op geen oomblik sal gaan oor geld nie, maar dat het in alles sal gaan om die eer van U naam. Ons bid dan ook nou, Vader, vir die woordverkondiging. Ons bid dat U sal wegneem dit wat skeiding maak tussen U en ons, en gee dat ons die woord sal hoor na die mening van U Gees. Dit bid ons om Christus ontwil alleen. Amen. Met die oog op skriflesing en prediking, terwyl ons so sit, Psalm 42 vers 1, en daarna lees ons saam uit 1 Petrus 1 vers 1 en 2 en 1 Petrus 2 vanaf vers 9. Skriflesing kom vanmôre uit 1 Petrus 1 verse 1 tot 2 en dan ook 1 Petrus 2 verse 9 tot 12. Ons luister saam na die woord van die Here. Van Petrus, 'n apostel van Jesus Christus aan die uitverkorenes van God, vreemdelinge in die wêreld wat verspreid woon in die provinsies Pontus, Galasië, Kappadosië, Asië en Bitinië. Soos God die Vader dit vooraf bestem het, het hy julle uitverkies om deur die Gees afgesonder om aan hom gehoorsaam te wees en besprinkel te word met die bloed van Jesus Christus. Mag daar vir julle genade en vrede in oorvloed wees. Dan vanaf vers 9, hoofstuk 2 vanaf vers 9. Julle daarenteen is 'n uitverkore volk, 'n koninklike priesterdom, 'n nasie wat vir God afgesonder is, die eiendomsvolk van God, die volk wat die verlossingsdade moet verkondig van hom
wat julle uit die duisternis geroep het na sy wonderbare lig. Julle was vroeger geen volk nie, maar nou is julle die volk van God. Julle het toe geen barmhartigheid ontvang nie, maar nou het God aan julle barmhartigheid bewys. Geliefdes in die wêreld is julle vreemdelinge en bywoners en daarom dring ek by julle daarop aan om nie aan sinnelike begeertes toe te gee nie, dit verwoes net 'n mens se lewe. Gedra julle altyd goed onder die heidene, sodat al praat hulle kwaad van julle asof julle misdadigers is, hulle julle voorbeeldige lewe kan sien en God kan verheerlik op die dag van afrekening. Ons lees tot sover. Ons teksverse dan hoofstuk 1 vers 1 en dan ook hoofstuk 2 vers 11 en 12. Van Petrus apostel van Jesus Christus aan die uitverkorenes van God, vreemdelinge in die wêreld wat verspreid woon in die provinsie Pontus, Galasië, Kappadosie, Asië en Bitinië. En dan hoofstuk 2 vers 11 en 12, geliefdes in die wêreld is julle vreemdelinge en bywoners, daarom dring ek by julle daarop aan om nie aan sinnelike begeertes toe te gee nie. Dit verwoes net 'n mens se lewe. Gedra julle altyd goed onder die heidene, sodat al praat hulle kwaad van julle asof julle misdadigers is, hulle julle voorbeeldige lewe kan sien en God kan verheerlik op die dag van afrekening. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, ons het afgelope week begin met 'n reeks uit Petrus, 'n reeks waarin ons wil fokus op die lewe van 'n gelowige na die opstanding van Jesus Christus. Noem dit maar die lewe na Paasfees. En ons het vorige Sondag vir mekaar gesê dat hierdie lewe begin by wedergeboorte. Dit is iets wat elke gelowige en elke Christen noodwendig deurgaan. Want sonder 'n wedergeboorte is ons nie 'n Christen nie. Dis 'n geboorte dan ook en nie 'n wilsbesluit nie. Dis nie iets wat ons besluit om te wees nie, dis iets waartoe ons gebore word as 'n genadegawe van God. Maar hierdie gebeure lyk, het ons vir mekaar gesê, ook vir elke Christen anders. Vir party is dit iets wat in 'n oomblik gebeur, soos vir Paulus, ag vir Saulus, en vir ander is dit iets wat oor 'n langer tyd gebeur, soos vir Petrus wat ook hierdie brief skryf. Maar die produk is uiteindelik dieselfde, 'n nuwe identiteit en nuwe lewenskrag. Vanmôre gaan ons fokus dan op hierdie nuwe identiteit. Hoe ons veronderstel is om ons lewens in te rig, die toets wat wys of ons hierdie identiteit uitleef en hoe die krag waardeur ons dit reg kry om uit hierdie identiteit aan te hou leef. Nou kom ons begin by die begin dan by identiteit. In ons teks identifiseer Petrus die gelowige as bannelinge, as vreemdelinge en bywoners. In die 2020 vertaling lees jy mooi direkte vertaling van verspreid wonendes, daai wat oor die aarde versprei is. Petrus noem hulle die diaspora. 'N naam wat vir Jode gegee is as hulle nie in hulle tuisland gebly het nie. Nou is dit die naam wat Petrus gebruik vir die gelowiges. Vir my en vir jou. Ja, ons is nie in ons tuisland nie. Ons gelowiges hier in Suid-Afrika, hier in Pretoria, nou hier, ons is nie in ons tuisland nie. Ons is vreemdelinge en bywoners in die wêreld. Met ander woorde, hier op aarde is 'n Christen diaspora van die nuwe aarde. Hier is ons nie in ons tuisland nie, want ons hoort by God op die nuwe aarde. Vreemdelinge en bywoners noem Petrus ons, maar wat presies is 'n bywoner? Die een verklaring wat ek opgespoor het, is dat 'n bywoner eintlik iets soos 'n plaasvoorman is. 'N plaasvoorman woon op die plaas, hy bestuur die plaas, hy hou die plaas in stand, maar self besit hy nie die plaas nie. Hy het nie die finale sê oor alles wat op die plaas gebeur nie. Maar hy moet insit asof dit sy eie plaas is. 'N ander verklaring is soos iemand wat domisilie in 'n land het, ook bekend as verblyfreg. Jy het 'n adres in 'n land, maar jy is nie 'n toeris of 'n burger nie. Jy is nie een van die twee nie. Jy het meer regte as 'n toeris, maar minder as 'n burger. Jy kan die taal praat en verstaan die gebruike, maar dis nog steeds nie jou eie land nie en ook nie noodwendig jou eie gebruike nie. Jy is steeds 'n burger van 'n ander land. Daar is steeds verskille in gebruike. En wanneer hierdie gebruike uitgeleef word, dan staan jy uit,
want jy is nie 'n burger nie, omdat jy nie hierdie gebruike saam uitleef nie. Jy is van 'n ander land. En dit is wat 'n bywoner is. Jy is in die wêreld, jy woon hier, jy werk hier, jy verstaan die taal, jy het kontak met die mense, maar jy is nie van die wêreld nie. Daarom is daar steeds dinge waar jy gaan uitstaan en vreemd is vir die mense rondom jou. Jy is 'n burger van die hemel, maar het domisilie op aarde. En dit het sekere gevolge. En die eerste is dat ons moet besef dat ons pelgrims op reis is. 'N pelgrim was in die Bybelse tyd iemand wat van ver af gereis het om by die tempel in Jerusalem te kom aanbid. Mense het domisilie in ander lande wat dan huis toe kom om te aanbid. En dis die plek waar ons nou is. As pelgrims van die koninkryk. Ons is op pad huis toe. Ons is op pad na ons ewige woning en langs hierdie pad bly ons in 'n tydelike woning, 'n tent wat hierdie liggaam en hierdie aarde is. Maar ons is op pad na 'n ewige woning, na 'n verheerlikte liggaam, net soos wat kamp lekker is, maar soms ongemaklik omdat die grond hard is en die matrasie dun is, of die tent nie so waterdig is as wat hy moet wees nie, of die winterkoue deur die seil binnendring en dit eintlik aansienlik kouer is in die tent as by jou eie huis. So bly dit effens ongemaklik vir die gelowige om op hierdie aarde te leef. Net so, soos wat 'n mens dan, wanneer jy na 'n lang kamptyd by die huis kom en jou eie bed klim, en jou komberse oor jou trek, en lekker warm daar in die bed, thuis voel, dis wat ons ewige woning, ons hemelse woning, vir ons moet wees. Ons is nou in 'n tydelike tentwoning, 'n tyd waar dit lekker is, maar ongemaklik is, omdat dit net eenvoudig nie ons huis is nie. En daarom is ons op reis, soos ons laas week gesê het, mens word nie gebore en woeps waps, nou is ek 'n groot mens nie. Het vat tyd, kind wat gebore word moet leer kruip, hy moet leer sit, hy moet voor ons alles leer loop, en voor ons dit nog doen, moet ons voor ons leer hardloop. En dan verloop daar nog heel wat tyd, selfs nadat jou liggaam volgroeid is, voordat ons volwassene is. En dit is die reis waarop ons is. Dis eers as ons thuis is, dat ons waarlik volwasse sal wees in die geloof, sonder enige gebrek of tekortkoming. Maar die ongemak van hierdie reis sien ons dan in die wêreld waarin ons leef, 'n wêreld waar korruptes verder korrupteer, waar onreg hand oor vuis toeneem, waar die lewe van 'n mens niks meer werd is nie, waar hoogmoed van mense ander in die grond indruk onder die gewig van hulle eie belangrikheid. Ons sien hierdie dinge in die wêreld rondom ons. En solank dit ons ongemaklik maak, solank dit onvrede in ons harte skep oor die status quo, oor hoe dinge is, moet ons besef dat ons in 'n tydelike woning is. Op reis na die ewige huis. Die tweede gevolg wat ons bywonerskap het, is dat ons op 'n sekere manier met die wêreld rondom ons interaksie het. Die een kommentaar stel het soos volg: ons kan nie eerste Suid-Afrikaner wees en dan 'n Christen nie. Ons kan nie eers Afrikaners wees en dan Christen nie. Ons kan nie eers 'n prokureur, 'n boekhouer, 'n onderwyser, 'n ma, pa of enigiets anders wees en dan 'n Christen nie. Ek kan nie eers gereformeerd wees voordat ek 'n Christen is nie. Ek is Christen. Dis my naam. My naam is Christen, maar my van is gereformeerd. My bynaam is ma of pa, prokureur of wat dit ook al mag wees. Maar dit is ons interaksie met die rondom ons. Ek is Christen eerste voor alles. As Christen is ek lief vir my naaste. Ja, selfs vir my vyand. As Christen kan ek nie stil bly oor ongeregtigheid nie. Gee ons vir mekaar om. Maar as ek nie gebind tot my tydelike aardse woning nie, as wedergebore Christen is ek nie skielik los van my Afrikaner wees of my Suid-Afrikaner wees nie, my werk en my rol in my gesin nie, om wedergebore Christen te wees, beteken my identiteit is vreemdeling en bywoner in my Afrikaner wees, vreemdeling en bywoner in my prokureur wees,
vreemdeling en bijwoner, om wat er ander dele jy ook al jou identiteit vind. Ek is nog steeds deel daarvan, dit, maar dit definieer my nie. Want ek is op reis na ewige ware woning, en dan wil allemaal weet, maar hoe weet ek dat ek juist daarin op pad is? Dat ek op pad is na my ewige woning. Vers 12 sê, gedra julle altyd goed onder die heidene, so dat al praat hulle kwaad van julle, asof julle misdadigers is, hulle julle voorbeeldige lewe kan sien, en God kan verheerlik op die dag van afrekening. Dis die toets. As ek as 'n bywoner leef, leef ek nie soos die burgers van die land nie, met ander woorde, ek lyk nie soos die wêreld nie, ek lyk anderste, ek doen anderste, ek gaan uitstaan, en ek gaan vreemd lyk, en nie alle gebruike gaan vir my gemakkelijk laat nie, en daarom gaan ek oor aan sommige goed nie deelneem nie, en daarom gaan ek oor sommige dinge sê, ek wil nie daaraan deelneem nie. Dis nie iets wat vir my eintlik aanvaarbaar is nie. En die gevolg daarvan, wanneer ek so leef, is tweerlei. Eerste, al praat hulle kwaad van julle asof julle misdadigers is. Dis die eerste gevolg. Dis 'n noodwendige gevolg van Christen wees. Dis 'n noodwendige gevolg daarvan wat gaan byvoeg tot jou ongemak, tot jou bywonerskap, tot jou vreemdelingskap. Jy gaan vreemd wees en het gaan maak dat mense van jou praat asof jy 'n slegte mens is. Dit is die eerste ding. Die tweede ding is, hulle julle voorbeeldige lewe kan sien en God kan verheerlik op die dag van afrekening. Dit is die tweede doodwendige gevolg van Christen wees. Hier is wat het sê, as jy die lewe leef wat jy behoort te leef, die Christen lewe, sal jy eerstens beskuldig word, sleg gesê word en sleg behandel word. Nou, ek weet nie wie van julle het Christen geword terwille daarvan nie. Dink jy dis iets wat hoog op ons prioriteitslysie is en ons sê, ek wil graag beledig word, ek wil graag sleg gesê word nie. Maar dis deel van Christen wees. As jy hierdie lewe leef, gaan jy beskuldig word, jy gaan verkeerd verstaan word, jy sal mense aanstoot gee, hulle sal dink jy is vreemd, hulle sal dikwels ook selfs dink dat jy gevaarlik is, radikaal is in jou denke. Maar aan die ander kant sal hulle ook jou goeie dade sien, en God verheerlik op die dag wat hy weerkom. Maar dit beteken is dat sommige mense, ongeag hulle ras of kultuur, of hulle gaan regtig ontsteld wees oor wat jy doen. En hulle gaan jou erg beledig, en hulle gaan erg kwaad wees, en ander mense gaan weer so aangetrek word deur die mooiheid van die lewe wat jy leef. Deur die mooiheid van God se vryspraak waarna jou lewe wys en wie hy is in jou. Hulle gaan dit sien en wegdraai van die wêreld na Christus toe om saam met die gelowige God te verheerlik op die dag van afrekening. Die dag wanneer elke gelowige sy ewige woning binnegaan. Die toets is dus of die lewe wat ek en jy leef beide 'n aanstootlike lewe is en 'n aantreklike lewe. Gee my lewe aanleiding daartoe dat mense ontsteld word oor my navolging van Christus. Maar in dieselfde asem maak dit dat ander ook agter hom wil aanloop. Slaag my en jou lewe hierdie toets. Kom mense na jou toe en wil oopmaak oor hulle probleme? Baie goed. Dit is 'n goeie teken. Praat hulle met jou oor hulle geloof. Nog 'n goeie teken. Vat jy ooit houe op die ken? Kom jy ooit in die moeilikheid as gevolg van dit wat jy glo? Dit is nog 'n goeie teken. Maar wat as jy net een teken het en nie die res nie? Dan dryp ek die toets. Dit is 'n gebalanseerde verhouding wat daarin leef. Om 'n aanstootlike lewe te lei in jou navolging van Christus, wat terselfdertyd aantreklik is vir mense, wat hulle maak dat hulle die Here wil ken en wil dien. En geliefdes, ons moet vir mekaar eerlik sê, dit vra moed om hierdie lewe te lei. Dis nie maklik nie, dit klink dalk, en mens sê dit maklik hier van die preekstoel af, dis hoe ons moet lewe. Maar dit vat moed om hierdie lewe te lewe. Om nie altyd gewild te wees nie, om self sleg gesê te word, omdat jy die regte ding doen. Dis nie 'n maklike identiteit om te huldig, as jy nie 'n vaste anker, 'n kragbron vir hierdie identiteit het nie.
En hierdie kragbron word sigbaar in twee plekke vir die gelowige waarin hy hierdie krag put. Die eerste is dat God ons in sy teks in ons teksverse sy uitverkorenes noem. Julle daarenteen is 'n uitverkore volk, 'n koninklike priesterdom, 'n nasie wat vir God afgesonder is, die eiendomsvolk van God, die volk wat die verlossingsdade moet verkondig van hom wat julle uit die duisternis geroep het na sy wonderbare lig. Dit is 'n baie ryk gedeelte hierdie en is nog 'n preek op sy eie, maar ek wil net enkele dinge hier uitlig. Waarom is dit 'n bron van krag om 'n uitverkore kind van God te wees? Want God sê nie Christene is die beste mense nie. Met die beste en die mees voorbeeldige lewens nie. En daarom het hy hulle gekies nie. Hoor weer, jy is nie die beste nie, jy is nie die oulikste nie, jy is nie die mooiste nie, en dis nie hoekom God jou gekies het nie. In Deuteronomium 7 praat God met sy volk en dan sê hy vir hulle, die Here het jou nie lief gekry en gekies, omdat jy groter was as die ander volke nie. Jy is die kleinste van allemaal. Noem het die minderwaardigste van allemaal. Omdat die Here jou lief het, staan daar dan, het hy jou deur sy groot krag laat wegtrek en jou bevry uit die land van slavernij. Omdat die Here jou lief het. Die Here het jou lief nie, omdat jy so oulik is en so goed is en al hierdie mooie dinge gedoen het nie. Nee, die Here het jou lief. En daarom het hy jou gekies. Die Here sê vir Israel, sê nie vir Israel, ek het jou gekies, want jy was die mooiste, die grootste en die oulikste nie. Nee, ek het jou gekies, want ek het jou lief. Kom ons pas dit 'n oomblik toe op die huwelik. Jou huweliksmaat kom na jou toe en vra, waarom het jy my lief? Ek is seker ons allemaal het iewers al die vraag gehoor, die wat getroud is. En jou antwoord, want jy is 'n goeie ouer vir my kinders, vir ons kinders. Jy is fisies aantreklik. Jy het 'n fantastiese humorsin. Jou intellek. Maar hierdie gesprek, geliefdes, gaan baie vinnig agteruit. En ek weet nie of julle dit besef nie. Want jy sien, wat gebeur as depressie tref? En hy of sy kan nie meer daardie ouer, daardie wonderlike ouer wees wat jy voor lief is nie. Wat gebeur as die humorsin verdwyn onder die dekmantel van depressie? Wat gebeur wanneer intellek agteruit gaan? Wat gebeur wanneer daardie persoon se mooi voorkoms agteruit gaan? Of 'n paar kilo's aansit, hoe dit nou ook al mag wees. Dan gaan dit outomaties in die ander persoon se kop, maar hy of sy kan nie meer vir my lief wees nie, want ek is nie meer dit wat hom of haar vir my lief gemaak het nie. Dit waarom hy of sy vir my lief is, is weg. Maar as ek lief is vir my huweliksmaat, omdat ek lief is vir hulle, onvoorwaardelik, dan hoor ek, daar is nie voorwaardes nie. As ek so lief is vir my huweliksmaat, so depressie en gewig en al die ander goed maar kan kom, en dit gaan nie my liefde verander nie. Ek gaan net my best doen om my geliefde daarin by te staan en daar deur te dra. En dit is wat so wonderlik is, as God ons sy uitverkorenes noem. Hy het ons uitgekies, want hy het ons lief. Geen voorwaardes nie, hy het ons lief. Maar as 'n tweede ding wat hierin sigbaar word. Hoe het ek 'n Christen geword? Hoe kan jy so geliefd wees deur 'n God wat sonde so haat? Waar jy self so met sonde deurspek is. Dat God sê ek het jou uitgekies en ek het jou lief en dit is dit. Hoe kan jy sy kind word? Want Jesus was die bywoner van bywoners. Gehaat deur die wêreld, behandel soos 'n krimineel, verstoot omdat sy woorde die priesterhoofde vir die priesterhoofde aanstootlik was, ook al het hy terselfdertyd die aantreklikheid gehad wat miljoene na hom toe getrek het. Hy was tuis in sy ewige woning, maar verlaat het vir 'n tentwoning om onder mense te kom woon.
En als je daarover twijfelt, hoor wat sê Jesus zelf oor sy tyd op aarde. Jakkels het gate en voels het neste, maar die Seun van die mens het nie eens rustplek vir sy kop nie. Dit is hy wat buiten Jerusalem gekruisig is. Hy is die bywoner van bywoners. En hy word verstoot soos wat ons verdien om verstoot te word deur God. Sodat ons die ewige woning het met vaste fondamente wat in die hemel vir ons in bewaring gehou word, soos ons laas week gehoor het. En dis wanneer ons hom so sien. Wanneer ons hom sien as God vas in sy ewige woning, of die Seun vas in sy ewige woning, gebore as 'n klein baba in 'n krib in 'n tentwoning, 'n vreemdeling en bywoner hier op aarde, regverdige vir onregverdiges aan die kruis, opgestaan en sit op die troon as middelaar en koning, as ek hom so sien, as ek verstaan wie hy is, wat hy gedoen het, en hoe dit moontlik is dat God kan sê, ek het jou uitgekies, want ek het jou lief, met geen voorwaardes nie, ek het jou lief. As ek hom so sien, dan het ek die moed en die krag om ook self 'n bywoner lewe te leef. Want waar hy is, is my huis. En daarom ten slotte geliefdes, kan ons vir mekaar sê, as daar enigiets is, wat vir jou belangriker is, as Jesus Christus, as sy verlossing, as jy op enigiets meer as op hom staat maak, as jy enigiets meer lief het as vir hom, as jy probeer om jou identiteit en sekuriteit uit enigiets anders as Jesus Christus te kry. Daardie dinge waarop jy staat maak, en waarna jy kyk of dit nou jou loopbaan of wat dit ook al is, dis alles goeie dinge. Maar kom ons sê net vir mekaar, dis nie jou huis nie. Dis nie jou identiteit nie. Dit sal nooit jou vol maak nie. Jy sal altyd dwaal en nooit 'n vaste woning hê nie. En my identiteit as bywoner en vreemdeling is geanker in die bywoner van bywoners. Die vreemdste van vreemdelinge in hierdie wêreldse geskiedenis, my koning en verlosser Jesus Christus. En in hom sien ek die ongemaklike tentwoning vir wat het is, tydelik. En sien ek met reikhalsende verlange uit om in my ewige woning by my koning in te gaan en daar saam om te woon. Mag God ons identiteit in sy woord en deur sy gees in ons harte anker. Amen. Kom ons bid saam. Ons almagtige God en ons hemelse Vader, dankie Here dat U ons nie los waar ons is nie. Dat U ons nie as sondige en verlore mense verstoot en net los in ons sonde soos wat ons eintlik verdien nie. Maar dat U na ons uitreik op die vernaamste wyse deur U Seun Jesus Christus. Hy wat sy ewige vaste woning in die hemel verlaat het om hier op aarde mens te word, om onder ons te woon en deur sy lewe te betaal vir ons sondes. Sodat ons nie bly wat ons uiteindelik na ons natuur is nie, maar dat ons word na dit wat U ons bedoel het om te word. Dat ons U kinders word en dat ons uit hierdie identiteit mag leef. Ons bid Here dat U ons sal help, want soveel kere vind ons identiteit in 'n klomp dinge wat uiteindelik ook goeie dinge is om identiteit op te bou, maar dat ons op die einde van die dag heeltemal sig verloor dat ons ware oorspronklike identiteit is, wie ek is in U, in ons koning en verlosser Jesus Christus, dat ek U kind is en dat ek dit is voordat ek enigiets anders is. Ons bid Here dat U dit in ons harte sal vasmaak en dit des te meer na mate dit wat ons rondom ons sien gebeur. Ons bid Here dat U ons sal gebruik as instrumente in die hand om ligtende ligte te wees in 'n land waar daar baie korrupsie is, waar baie ongeregtigheid geskied, waar ons self baie ongeregtigheid duld. Gee Vader dat ons vreemd, dat ons bywoner sal wees en dat ons sodoende ook U lig sal skyn. Ons bid Here vir ook
die gelowiges in Oekraïne. Ons bid Vader dat U hulle die krag sal gee, dat hulle jy sal sien wie hulle is in U Seun Jesus Christus. Dat hulle uit hulle identiteit uit sal leef en dat hulle ook U lig daar sal laat skyn in die moeilikste van moeilike omstandighede. Ons dankie Vader vir die voorreg om deel te wees van een globale familie van gelowiges. Dat ons vir mekaar kan bid, mekaar kan opdra, mekaar kan versorg, wanneer dit nodig is. Gee Here dat ons ook geopende oë en ore en harte sal hê, en dat ons mekaar sal help, wanneer die nood ook druk. Dat ons ook net 'n bron van ondersteuning sal wees vir mekaar elke dag, en ook wanneer ons nou na die erediens saam met mekaar koffie drink en met mekaar gesels, dat ons net 'n bron van ondersteuning vir mekaar sal wees, en dit des te meer na mate ons die tekens van die eindtyd sien naderkom. Ons bid hierdie dinge van die Vader, nie omdat ons dit verdien nie, maar enkel ten alleen uit genade. Amen. Kom ons sing saam, Psalm 105 vers 1 en 4 staande, en daarna ontvang ons die seën van die Here waarop ons met die Amen antwoord. Geef jou harte tot God en ontvang sy seën. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap met die Heilige Gees is en bly met elkeen van u. Amen.